Okay julle, ons gaan aan met die profeet Sefanja vanaf hoofstuk 1. Bedrieginge teen Jerusalem en Juda. Die woord van die hemelse Vader wat gekom het tot Sefanja, die seun van Kusi, die seun van Gedalja, die seun van Amaria, die seun van Hiskia, in die dae van Josia, die seun van Amon, koning van Juda. Saamskraap weggeraap, sal ek alles van die aardbodem af wegneem, spreek die hemelse Vader. Ek sal wegraap mense en diere, ek sal wegraap die voëls van die hemel en die visse van die see, en die struikelblokke saam met die goddelose, ja. Ek sal die mense uitroei van die aardbodem af weg, spreek die hemelse Vader. En ek sal my hand uitstrek teen Juda, en teen al die inwoners van Jerusalem. Ek sal ook uit hierdie plek uitroei wat van Baal oorgebly het, die naam van die afgodsdienaars, saam met die priesters, en die wat op die dakke die leer van die hemel aanbid, en die aanbidders wat by die hemelse Vader sweer, en sweer by Milkom, ook wat van die hemelse Vader afvallig geword het, en wat die hemelse Vader nie soek, en hom nie raadpleeg nie. Swyg voor die hemelse Vader, want die dag van die hemelse Vader is naby, want die hemelse Vader het 'n offer berei, sy gaste is geheilig. En op die dag van die offer van die hemelse Vader sal ek besoeking doen oor die vorste en die prinse en oor almal wat uitlandse klere dra. Ek sal ook op die dag besoeking doen oor almal wat oor die drempel spring, wat die huis van hulle Here vul met geweld en bedrog. En op die dag spreek die hemelse Vader, hoor, 'n geskreeu van die vispoort af en 'n gehuil van die nuwe stad af en 'n groot gekraak van die heuwels af. Huil, o inwoners van die vuilsel, want al die koopmans gaan te gronde, almal wat geld afweeg word uitgeroei. En in die tyd sal ek Jerusalem met lanterns deursoek en besoeking doen oor die manne wat dik geword het op hulle afsaksel, wat in die hart sê, die hemelse Vader doen ek geen goed, en hy doen geen kwaad nie. En hulle rykdom sal geplunder word, en hulle huise verwoes word. En as hulle huise bou, sal hulle dit nie bewoon nie. En as hulle wingerde plant, sal hulle die wyn daarvan nie drink nie. Naby is die groot dag van die hemelse Vader, naby en baie haastig. Hoor, die dag van die hemelse Vader, bitterlik skreeu die held daar. Die dag is 'n dag van grimmigheid, die dag van benoudheid en angs, 'n dag van woestheid en verwoesting, 'n dag van duisternis en donkerheid, 'n dag van wolke en wolkenag, die dag van basuingeklank en kruisgeskreeu teen die versterkte stede en teen die hoë hoekvestings. En ek sal die mense in benoudheid bring, en hulle sal rondom loop soos blindes, omdat hulle teen die hemelse Vader gesondig het, en hulle bloed sal vergiet word soos stof, en hulle ingewande soos drek. Hulle silwer of hulle goud sal nie in staat wees om hulle op die dag van grimmigheid van die hemelse Vader te red nie, maar deur die vuur van sy ywer sal die hele aarde verteer word, want hy bring vernietiging, ja, 'n verskriklike oor die inwoners van die aarde. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 2. Voor ootmoediging julle voor die wêreld gerig. Kom tot julle self, ja, kom tot inkeer, o nasies, wat nie skaam word nie. Voordat die besluit baar, soos kaf gaan die dag verby, voordat daar oor julle kom die toorngloed van die hemelse Vader, voordat oor julle kom die dag van die toorn van die hemelse Vader. Soek die hemelse Vader, o alle ootmoediges van die land, wat sy ordeninge onderhou. Soek geregtigheid, soek ootmoedigheid. Miskien sal julle verborge bly op die dag van die toorn van die hemelse Vader. Want Gasal sal verlate wees en Askelon tot verwoesting. Asdod sal op die helder middag verdryf word en Ekron sal ontwortel word. Wee die inwoners van die kusstreek, die nasie van die Kreteërs, die woord van die hemelse Vader is teen julle. Kanaan, land van die Filistyne, ek verdelg jou, sodat daar niemand meer woon nie. En die kusstreek sal 'n weiplekke met putte wees, en die herders en die krale vir kleinvee. En dit sal wees 'n deel vir julle oorblyfsel van die huis van Juda. Hulle sal daarop wy, hulle sal saam in die huis van Askelon gaan lê. Want die hemelse Vader, hulle God, sal op hulle ag gee en hulle lot verander. Ek het gehoor die smaattaal van Moab en die beskimpinge van die kinders van Ammon, waarmee hulle my volk gesmaad het en hoe hulle groot gehou het teen sy grondgebied. Daarom so waar as ek leef, spreek die hemelse Vader van die leerskare, die God van Israel, Moab sal word soos Sodom, en die kinders van Ammon soos Gomorra, 'n veld van braaknekels en soutpanne en verwoesting vir ewig. Die oorblyfsel van my volk sal hulle berowe, en die res van my nasie sal hulle beerwe. Dit oorkom hulle vir hulle trotsheid, want hulle het geskimp op en hulle groot gehou teen die volk van die hemelse Vader van die leerskare. Vreeslik sal die hemelse Vader teen hulle wees, want hy laat al die gode van die aarde wegkwyn, sodat hulle hom kan aanbid, elkeen uit sy woonplek, al die kuslande van die nasies, ook julle, o Kusiete, deur die boordes van my swaard is hulle. Dan sal hy sy hand uitstrek teen die noorde, en hy sal Assur vernietig en Nineve tot 'n verwoesting maak, dor soos die woestyn. En binne in die stad sal die troppe vee lê, allerhande gediertes by die troppe, die pelikaan sowel as die krimpvarkie op sy kapiteel vernag. Hoor, daar word gesing in die venster, verwoesting sit op die drempel, want hulle het die sederwerk afgeruk. Dit is die uitgelate stad wat so veilig gewoon het, wat in sy hart gesê het, dit is ek, en niemand anders nie. Hoe het dit 'n verwoesting geword, 'n lêplek vir die wilde diere? Almal wat daar verbytrek, spot, skud met die hand. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 3, die oordeel oor Jerusalem. Wee die opstandige en die besoedelde en die verdrukkende stad. Dit luister na geen stem nie, dit neem geen tuchtiging aan nie. Op die hemelse Vader vertrou dit nie, tot sy God kom dit nie nader nie. Sy vorste binne in hom is brullende leeu's, sy regters is aandwolwe, wat niks vir die môre oorlaat nie. Sy profete is ligsinnig, trouelose manne, sy priesters verontreinig wat heilig is. Hulle verkragt die wet. Die hemelse Vader regverdig binne in hom, hy doen geen onreg nie, elke môre laat hy sy reg aan die lig kom, dit ontbreek nooit nie, maar die kwaaddoener ken geen skaamte nie. Ek het nasies uitgeroei, hulle hoekvesting is vernietig, hulle strate het ek verwoes, sodat niemand meer verbygaan nie. Hulle stede is verniel, sodat daar geen mens, geen inwoner in is nie. Ek het gesê, mag jy my maar vrees, tuchtiging aanneem, dan sou sy woonplek nie uitgeroei word nie, nie plaasvind alles wat ek teen hom bestel het nie. Nogtans het hulle met ywer aan hulle handelinge bederwe. Daarom verwag my, spreek die hemelse Vader, op die dag wat ek my gereed maak vir die byt, want dit is my strafoordeel om nasies te versamel, koninkryke te vergader, om my grimmigheid oor hulle uit te stort, al die gloed van my toorn, want die ganse aarde sal deur die vuur van my ywer verteer word, want dan sal ek aan die volke rein lippe toebring, sodat hulle almal naam van die hemelse Vader sal aanroep, en hom met eenparige skouer sal dien. Oor kan die riviere van Kus, vandaan sal my aanbidders, my verstrooide gemeente, my offerande begin bring. Op die dag hoef jy jou nie te skaam, weens al jou dade waarmee jy teen jou oortree het nie. Want dan sal ek uit jou midde wegruim, die wat in jou oormoedig jubel, en jy sal jou nooit hoogmoedig gedra op my heilige berg nie. En ek sal tussen jou in laat oorbly, 'n ellendige en geringe volk, wat by my naam van die hemelse Vader skuilings soek. Die oorblyfsel van Israel sal geen onreg doen en geen leentaal spreek nie. En hulle mond sal geen bedrieglike tong gevind word nie, maar hulle sal wy en neerlê, en niemand sal hulle verskrik nie. Jubel, o dogter van Sion, juig, o Israel, verheug jou en jubel van ganser harte, o dogter van Jerusalem. Die hemelse Vader het jou oordele opgehef, jou vyande weggevee, die koning van Israel, die hemelse Vader is by jou. Jy sal geen kwaad meer vrees nie. In die dag sal aan Jerusalem gesê word, vrees nie, o Sion, laat jou hande nie slap hang nie. Die hemelse Vader, jou God, is by jou, 'n held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap, hy swyg in sy liefde. Hy juig oor jou met 'n gejubel. Die wat bedroef is, ver weg van die fees, versamel ek. Hulle behoort by jou, die smaad druk swaar op hulle. Kyk, in die tyd sal ek met al jou verdrukkers handel, en die wat krepeel is, sal ek red, en die wat verjaag is, versamel. En ek sal hulle maak tot 'n lof en tot 'n roem, wie se skande oor die hele aarde was. In die tyd sal ek julle aanbring, ja, in die tyd wanneer ek julle versamel, want ek maak julle tot 'n roem en tot 'n lof onder al die volke van die aarde, wanneer ek voor julle oë julle lot verander, sê die hemelse Vader. Ok, julle is die einde van Sefanja, sal volgende keer die volgende enetjie doen.